Dit was skuins voor middernag, toe Kaffie deur 'n vreemde spookverskynsel in haar kamer in die ou plaashuis wakker gemaak is. Kom, het die verskynsel haar nader gewink. My kind is dood. Sy is weg. Hoe kom jy aan met hierdie nonsens dat ons kind nog hier is? So 500 meter verder het die spookverskynsel gaan stop. Die verskynsel het na iets in die grond gewys, na 'n plek. En toe sê sy vir Kaffie, dis hier waar my man my begrawe het, 30 jaar gelede, net nadat hy my vermoor het. We had it once, we had it all, we filled the rooms, but build the wall. Soos hier een spesifieke dag, het tannie Anna met 'n Martha gepraat. Niemand het 'n Martha in die familie geken nie, maar tannie Anna het gesê, Martha, hoor jy hoe mooi sing die kindertjies daar buitekant vir my? Dink jy hulle sing vir my? Kom,